Ons kuier weer lekker saam op die Trinity Truth program. My naam is Karen Meiburg en ek het 'n verrassing vir jou. So die volgende 2 weke gaan ek jou vat in die verhaal van die aanloop tot en met na Jesus se geboorte. François Terblanche skryf 'n kort verhaal vanuit die Jesuskind van in die moederskoot gesien. En ek wil sommer met hierdie net ook sê baie dankie vir die voorreg, François, om hierdie kort verhaal te kan lees vir ons luisteraars en dan nog meer dat in die Facebook boodskap gaan daar 'n skakel wees wat jou gaan neem na François se webtuiste toe en van daar af kan jy hierdie kort verhaal gratis gaan aflaai en met jou geliefdes deel. Pragtige voorblad van die ster en dan die waar Jesus gebore is, die stal waarin hy gebore is. So die naam is dan die eerste Kersfees, 'n kort verhaal uit die kind se oë. En dan net daarna skrywe van lig leer nie sag inkom nie, dit breek deur soos geboorte en elke bietjie brand 'n bietjie, maar dit is net die eerste fluistering. So 'n voorreg dan om hierdie verhaal te lees en ons begin dan by die eerste Kersfees. Ek word wakker in vrees, nie my eie vrees nie. Ek het nog nie eens 'n woord vir ek nie. Dis net 'n skielike skaduwee wat deur warm bloed vloei. 'n Koue rilling wat nie in hierdie klein waterwêreld hoort nie. My wêreld is in 'n skoot vol donker, 'n sagte see van klop en wieg. Bo my klop 'n hart, 'n groot hart, stadig en dan vinnig, soos 'n drom wat van ritme afraak. Sy hart, of liewer haar hart, die een wat my dra, die een wie se bloed my bloed maak. Vandag klop dit verkeerd. Maria, sê 'n stem dof deur vlees en been. Ek wil jou glo, maar hoe? Sy antwoord nie dadelik nie. Haar hart deel die antwoord eerste. Dit struikel. Die klanke wat ek wel hoor, drup deur haar borskas, deur vloeistof en weefsel tot by my. Hulle is vervorm, maar ek herken die timbre. Hy, Josef. Sy kom weer huis toe voetstappe en sy stadige, versigtige manier van praat. Hy dra altyd 'n sweem van houtstof saam en 'n growwe ritme in sy borskas. Hy's 'n man wat bou. Sy asem ruk. Ek voel haar ribbes liggies bo my skuif. Wanneer sy huil, bewe my hele see. Ek het jou nog nooit belieg nie, fluister sy uiteindelik. Die woorde word vir my klankgolwe van 'n dowwe lied. Ek ken al haar stem. Sy is my eerste definisie van veilig. Hy antwoord harder, skielik. My water skud. Sy staan seker op. Maar jy is swanger, Maria. Dis asof die woord teen die mure van my klein heelal bons. En ek weet dit is nie myne nie. Nie myne nie. Die spanning in haar bloed steek deur my. Adrenalien. My hart klop vinnig saam met hare. Ek weet nog nie wat dit alles beteken nie, maar ek voel wat dit doen. Ek het gesê, dit is van God, sê sy. Dis nie selfsug of verdediging wat deur haar spoel nie, maar iets anderste, 'n sagte, stewig, vasgemaakte sekerheid. Hy het gesê die kind sal die seun van die Allerhoogste genoem word. Die klank van kind beweeg deur haar borskas en draai om my heen. Ek vou my handpalmpies teen my gesig, instinktief. Ek weet sonder taal dat die woorde na my verwys. Ek is klank voordat ek naam is. Josef loop op en af. Sy voetvalle is 'n dowwe dreun in die grond, 'n patroon van besluitloosheid. Hy praat harder en elke harder klink verander in klein skokgolwe in my oseaan. "Ek is 'n regverdige man, Maria," sê hy. "Ek wil jou nie in die openbaar verneder nie. Maar wat moet ek doen? Ek kan nie met jou trou asof niks gebeur het nie." Sy antwoord nie weer nie. Ek voel net haar hart op, af, te vinnig. Dis my eerste les in menswees. Voordat jy die verhaal verstaan, voel jy reeds die gevolge. Ek het hom lank reeds geken voordat ek sy naam geleer het. Aanvanklik was hy net 'n ritme buitekant, 'n klank van klippe onder sandale, gedempte gesels en die geskraap van hout teen hout. Wanneer hy naby haar kom, verander haar bloed. Dit word warm, stiller en voller. Troos het biologie. Ek het dit in haar are geleer. Ek het haar ook nie Maria genoem nie. Hoe kon ek? Ek het geen woorde gehad nie. Ek het net patrone geken. Haar lag wat my see laat dans, haar huil wat dit laat storm en haar sang wat die wêreld binne in my kalmeer. Ek was nog besig om vorm te kry. Weefsel wat weefsel ontmoet en sagte beweging aan te leer. En in daardie stadium is menswees net 'n lang aanhoudende vorming. Maar selfs hier, tussen selle wat nog leer om vingers te wees, het ek al begin onderskei. Die klop is syne, daardie klop is hare. Daardie swaar, stadige klop ver weg is 'n donkie of 'n ander dier. Ek ken dit nog nie in woorde nie, maar ek weet. Dis vreemd om later te hoor dat mense dink ek het nie geweet nie, dat ek eers bewus geword het toe ek kon loop en praat. Hulle onderskat hulle eie vlees. Die liggaam begin lank voor die taal onthou. Daardie nag, toe Josef besluit het om my ma stilletjies te verlaat, was die lug gevul met sy vrees. Vrees het 'n smaak geword, 'n mat bitterheid wat deur haar bloed vloei en metaalagtig word. Haar slaap onrustig in die klein vertrek langs hom, sy slaap. Ek hoor sy draaie soos dowwe skuifgeluide teen die grond en sy sigte wat deur die mure se klei filter. My ma slaap ook nie en elke keer as sy probeer, ruk haar hart haar weer wakker. "Here," fluister sy een keer teen haar kussing. Die woord beweeg deur haar bors oor my. Dis nie 'n vraag in haar mond nie, maar 'n stille oorgawe. Sy hou aan my vas sonder om te weet. Ek hou reeds aan haar vas. Wanneer sy uiteindelik insluimer, verander haar asem. Stadiger, dieper. Haar droomwêreld maak myne kalmer. Ek dryf in haar warm donker en luister hoe sy rus probeer aanleer. Dis toe dat iets anders die vertrek betree. Iets wat nie deur vlees gedemp kan word nie. Ek hoor nie voete nie, ek ruik nie stof nie. Ek voel net 'n helder stilte, so vreemd dat selfs my klein liggaam vir 'n oomblik ophou beweeg, asof die water waarin ek dryf luister. "Josef, seun van Dawid," sê 'n stem in die ander vertrek. Maar die klank is nie normaal nie. Dit is sowel buite as binne, sowel ver as naby. Dit bewe nie net deur die lug nie, dit vibreer dwars deur mure, deur haar lyf tot by my. "Moenie bang wees om Maria as jou vrou te neem nie, want wat aan haar ontvang is, is uit die Heilige Gees." Die woorde gly oor my soos lig wat deur water breek. Ek verstaan nie die sin nie, Maar ek herken die bron. Dis dieselfde teenwoordigheid wat ek gevoel het toe my lewe begin het. Daardie eerste vreemd heilige skok toe niks skielik nie meer niks was nie. Sy sal 'n seun baar, gaan die stem voort. Jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hul sonde sal verlos. Jesus. My ribbes begin beweeg. My voete druk teen die mure van my wêreld. In daardie oomblik word my bestaan vernou tot 'n woord in iemand anders se mond. Naam gee is 'n groot ding. Mense dink hulle maak klanke vas aan 'n baba om hom te beskryf. In werklikheid maak die naam 'n deur oop, 'n kairos oomblik. Ek sal leer dat mense my naam met gebroke stemme roep, in pyn, in skuld, in dankbaarheid. Maar vanaand val dit vir die eerste keer soos 'n saad in die bewussyn van 'n timmerman. Jesus. Ek smaak dit in my ma se bloed wanneer sy wakker skrik. Ek voel 'n hand oor haar maag beweeg. Hy kom ingestorm. Sy hart in oorhaastige slae. Maria, sê hy, en hierdie keer ervaar haar liggaam nie vrees nie, maar ongeloof. Dan stadig, soos water wat terugvloei, vul oorgawe haar weer. Josef, 'n engel, fluister hy. Sy knieë kraak toe hy langs haar bed hurk. 'n Engel in 'n droom. Hy het gesê ek moenie bang wees nie, hy huiwer, dat ek jou moet neem en die kind, dat hy die volk sal verlos. Sy asem stol, haar hart klop 'n verwarde vreugde uit. Hy het dit gesê, fluister sy, net so, net so. Sy hande soek na hare, waar hulle vingers vleg, verander hulle liggame en hormone skiet deur haar are en in my klein liggaampie word alles warm, vol en ligter. Dit is hoe liefde voel, nog voor jy weet wat die woord beteken, 'n biochemiese liturgie. Ek leer vroeg, God praat met mense, mense praat met mekaar en ek leef in die spasie tussenin. Ek groei. Senuwees leer om boodskappe te dra. Klein ore vorm 'n draai en draai na klank. Ek leer haar stem onderskei tussen moeg, bly, pla en hoop. Ek leer dat sy vinniger asemhaal wanneer sy die heuwels uitklim en stadiger wanneer sy by Elisabeth sit en die skemer instaar. Daardie dag toe sy by Elisabeth instap, storm iets van buite af my tegemoet. Geseënd is jy onder die vroue, skater 'n stem wat vol trane en lag klink. Die klank tref my ma se borskas. Ek voel haar skrik verblyding. En geseënd is die vrug van jou moederskoot. Hoekom is dit dat die moeder van my Here na my toe kom? Die woord Here laat iets in my bewe en toe, gelyktydig voel ek 'n ander beweging. Iets ruk in 'n ander moederskoot naby. Johannes, ons ontmoet as skokke in vrugwater. My ma lag deur haar neus uit. Haar hart is eufories. Die kind in my het opgespring, sê Elisabeth, en haar stem kraak van emosie. Toe jou groet my ore tref. Ek glimlag sonder lippe. Wêreld ontmoet wêreld. Twee ongebore liggame, twee stories wat nog nie begin nie, strek reeds uit na mekaar. Ons is almal ingebed in ander se vlees. Dit sal nie ophou wanneer ek gedoop word of wanneer ek sterf nie. Mens wees is verweefdheid. Dan kom die dag van die reis. Ek is nou swaar aan haar. Wanneer sy loop, skommel my see. Wanneer sy op 'n donkie klim, voel dit asof die wêreld self wieg. Josef hou die leiband vas. Ek herken die patroon van sy tree. Hy praat sag met my ma en probeer ligte grappies maak. "Dis nie meer ver nie," sê hy. "Dis net, Maria, nog 'n paar dae en dan sal ons hoor hoe die klein man skree." Sy lag kort kort, maar haar rug pyn en haar voete brand. Ek weet, want haar ongemak word myne. Die donkie se gerusstellende ritme onder ons is die enigste konstante. Die wêreld raak groter, nuwe klanke, ander dialekte, die gerammel van mense wat ook Bethlehem toe gaan. "Gaan jy dit reg kry?" hoor ek 'n vrou langs hulle vra. "As die Here my geseënd genoeg geag het," antwoord my ma, "sal hy my dra." Dis nie 'n stoere heldemoed nie, dit is 'n moegheid, maar 'n standvastigheid. Haar hart wys my dat geloof nie 'n gevoel van ligtheid is nie, maar 'n besluit te midde van swaarte. Teen die tyd wat ons Bethlehem se geraas hoor, is sy uitgeput. Haar bloed sit swaar in haar are. Kontraksies begin soos donderweer in die verte. Eers lig, dan nader, dan hewig. Ek voel hoe die spiere rondom my saamtrek. Los, saamtrek, los. My wêreld krimp en ontspan in reekse. Ek word letterlik uit my gemak uitgeskuif. Elke golf dra my effens laag, effens vorentoe. "Josef," hyg sy, "dis tyd." Hy's paniekerig. Ek hoor dit in sy stem. Hy klop aan deure en praat haastig met herbergiers. Mense wat alreeds vol kamers het. "Alles is vol," sê 'n man met 'n growwe stem. "Die hele wêreld is hier oor daai dom sensus. Gaan soek elders." "Sy's in kraam," pleit Josef. My ma se vingers klou waarskynlik aan sy arms, want elke noodkreet trek deur haar spiere en druk weer teen my. Kraam. Mens dink die wêreld begin met lig. Dit is nie waar nie. Die wêreld begin met druk. Uiteindelik gee iemand pad. "Daar is net 'n stal," brom 'n ander stem, "by die grot agter die huis. Dis nie geskik vir 'n vrou nie, maar dis al." Nie geskik vir 'n vrou nie. Mense het vroeë opinies oor waardigheid. God is minder kieskeurig. Hulle lei ons na die stal. Ek ruik dit deur haar neus. Strooi, mis, die suurigheid van dierehuid. Die lug is kouer hierso. Ek voel hoe haar liggaam saamtrek, nie net van pyn nie, maar van die koue klam van die grot se klippe. 'n Os snork in die hoek. 'n Donkie skud sy kop. Ek hoor klokgeluide van toomkettings. Die aarde ruik hier na groot word, sterf, weer groot word. Die siklus van eet en geëet word, van geboorte en slagting. Dis 'n aardige plek vir my eerste asem, maar ook die eerlikste plek. Josef lê doeke neer, skuif die strooi reg en probeer orde skep in die chaos. Hy praat met homself in gebed en instruksies. "Net nog 'n bietjie, Maria," sê hy wanneer 'n nuwe kontraksie oor haar spoel. Haar rug trek krom, haar hele lyf word 'n instrument van druk. Ek word die nood wat vooruitgestoot moet word. Pyn het nie woorde nie. Dit het net intensiteit. Haar liggaam bewe. Haar hart klop paniekerig met hare. My hart klop paniekerig met hare. 'n Deel van my wil terug, opwaarts, terug na die ruim donker van haar skoot. Maar die spiere is genadeloos. Mens wees is 'n eenrigtingstraat. Sy skree uiteindelik. Ek word ingesuig in daardie klank, deur vlees. Deur benige ringe, deur nog 'n laaste versmorende druk en dan bars die wêreld oop. Lig. Al daardie profetiese mooi praatjies oor die lig wat in die wêreld kom. Die eerste keer voel dit soos geweld. Alles is skerp en elke skaduwee 'n steek. Ligte starre van pyn dans voor my oë. Lig slaan koud en nat teen my vel vas. Ek gil, nie omdat ek weet ek is die logos nie. Ek gil omdat ek koud en nat is en alles anders klink. My eie stem verras my. Dis dun, skril, maar onmiskenbaar myne. Die ver afgedruis van bloed en harte is skielik vervang met direkte klank, ongedempte stemme, gesnuif en dieregeluide. Hier is hy, snik my ma. Haar stem is nader as enigiets anderste. Ek voel haar arms om my en haar bors teen my wang. Haar vel ruik na sweet, bloed en melk wat nog nie heeltemal daar is nie. En daardie unieke reuk wat mens net het as jy alles gegee het om tog nog lewe. Jesus, fluister Josef, die naam val weer op my. Hierdie keer direk teen my ore. Ek voel iets ongesien saamtrek binne in my. Ek onthou wat ouer is as hierdie nag, as hierdie liggaam, maar vir nou is ek net 'n baba wat sy lyf teen haar instink inkruip. Ek soek warm, ek soek en ek kry warm, ek soek ritme en ek hoor haar hart nog steeds, net van buite, teenoor my, eerder as rondom my. My eerste Kersfees ruik nie na kaneel en gebakte brood nie, dit ruik na hooi, bloed en donkieasem. Ek sou nie anders te kies nie. Dis eerlik, dis grond, dis mens.